Ek gesels met Steve Huysman en Steve is die uitvoerende hoof van Battery Clinic. Hallo Steve. Hallo Dawie, goed en jy? Fantasties, uit die boonste rakke, baie dankie. Vertel ons, Battery Clinic, waar het vandaan gekom? Hoe het dit ontstaan? Man Dawie, ek het in 2006 het ek vir 'n Duitse maatskappy gewerk, wat ons baie met die motorbedrijf te doen gehad het. En ek wil graag 'n besigheid begin het. En ek en my vrou het eendag op die hoofweg gery. Toe sê ek vir haar, eers, as ek nou al hierdie karre kyk, wat is die grootste behoefte wat elke persoon in daai voertuig het op haar voertuig? En weet ek, daai tyd het ek gesien, ja, is die hardloop van die voertuig, is die battery. Ek begin navorsing doen op die batterye en ek het gesien, daar is 'n groot gaping in die mark om batterye te doen. En ja, so die ding toe nou ontstaan, wat ek letterlik in my garage begin het, en ek het toe gesien, daar is 'n groot gaping in die mark, wat die batterytye daai tyd, ek kon jy net een prys gehad op 'n battery, en dis dit. So dit nooit begroot vir die ou wat dit nie kon bekostig nie. En daar was jy nou vandag dink, as jy nou, ken jy enige iemand wat nie 'n battery gebruik nie? Nee, almal. Almal kan hom nie bekostig nie. Ja. En daar het ek toe tegnologie ontwerp, masjinerie wat ons self in ons winkels gebruik, wat ons ou batterye kan vat en ons kan dit regmaak. Wat gesien was as 'n stuk in 'n battery. En ons kan daai ding terugsit in die mark teen helfte die pryse wat 'n nuwe battery kos met 'n waarborg. Wow, jy's regte entrepreneur. Maar wat maak Battery Clinic dan nou anders as die ander? Daar's baie, is daar nie? Ja, jy's om terug te kom na daardie wat ons die battery vat. Ons het juist gesien, om in die mense vandag, as jou battery vandag breek, het jy 'n slegte dag gehad, jy het, jou kinders was laat vir werk gewees, jy was laat vir werk, kinders. So ons het toe gesê, ons wil daai battery dan vat, in die mark inbring, goedkoper vra vir 'n kliënt, wat sy sak gaan pas. Ja. En dit is wat ons regtig anders te maak. Ons gee 'n kliënt daai variety van batterye wat hy kan van kies en wat sy sak gaan pas. Julle is op soek na franchises, né? Of wat se tipe van franchises is julle op soek na? Man, ons soek 'n ou wat regtig ernstig is om 'n besigheid te hê. 'n Ou wat bereid is om sy moue 'n bietjie op te rol, vuil te word, elke dag in daai besigheid te wees. Dis soos om vir jou 'n babatjie te gee vandag. Daai babatjie moet opgepas word. So as jy nie daai babatjie gaan kyk nie en soos jou besigheid ook nie, dan gaan hy nooit werk nie. So ons soek daai ou wat nie daar kom sit en net wil besig of homself wil besig hou met 'n paar klein goedjies. Hy moet sy besigheid kom ran. So hy moet ernstig wees oor om 'n besigheid te hê. As ek wil betrokke raak by julle, ek wil een van hierdie saam met julle 'n besigheid begin. Hoe gaan ek te werk om jou te kontak? Weet jy wat, jy kan ons webtuise toe gaan na www.batteryclinic.co.za. Op ons webwys sal daar ook wees 'n franchise wat hulle kan gaan klik op en so kan hulle 'n aansoek doen om vir ons by ons 'n franchise te kry. Ok, so dit is 'n baie maklike proses. Wat jy moet ja. Nou, wie is die? Nou? Wel, hierdie is ons mascot wat ons in ons besigheid het. Soos ek sê, as 'n persoon se battery opgepak is, het jy 'n bad dag. Einde van die storie. Wat sy naam? Sparky. Sy naam is Sparky. Ja, ja, hy bring die spark terug in jou lewe. So ja, ons wil graag 'n vriendelike gesig by ons besigheid gesit het en toe ons hom ontwerp om my dag weer 'n bietjie beter te maak as jy battery probleme het. Ja, ek wil nou net weet, is dit deel van jou bemarking, staan hy langs die pad en sê vir die ouens. Ja nee, en nou, ons raak baie betrokke by skole. Ons wil die kinders aan ons kant ook bietjie hê, want dan sal mamma en pappa ook by ons 'n battery kom koop. Wow, dis belangrik. Ja, ek dink daar's nog 'n bietjie van 'n wetenskaplike opvoedingstaak ook by julle op. Ja, verseker, ons kan hom in baie opsigte gebruik. Nou ja, toe dis Steve, hy sê maar hy sê uitvoerende hoof van Battery Clinic. Dankie jy by ons het draai gemaak het. En Sparky, dankie dat jy ook by ons het draai gemaak het vanoggend. Oh, elektriek man.